Hartlik welkom by Gemeente Sonder Grense, hier waar jy maar jou koffie mag mors. Ons is besig met 'n reeks uit die boek Efesiërs, en die tema van hierdie reeks is immuniteit. Vandag is ons by deel 6, en dit handel oor die werk van die Seun. Toe ek in 1982 in matriek was, het ek ingeskryf by die Universiteit van Pretoria om sielkunde te gaan studeer. Maar iewers in die laaste paar maande van daardie jaar het die Heilige Gees in my hart begin werk en my diep onder die indruk gebring dat ek die evangelie in die kerk waarin ek groot geword het moet verkondig. Ek moes teologie gaan studeer. Ek was ontsteld, omdat ek regtig eers die evangelie gehoor het toe ek amper klaar was met skool. Niemand het tot op daardie stadium ooit vir my gesê dat ek verlore is en nodig het om gered te word nie. En ek was elke Sondag in die kerk. Ek het besef dat daar baie mense in die kerk sit wat glad nie gered is nie. En wie gaan hulle help om Jesus te ontmoet? Mense gaan oral heen om ander te gaan vertel van Jesus, maar wie vertel vir die mense in die kerk? Ek het my registrasie by die universiteit gekanseleer en besluit om eers weermag toe te gaan, want ek wou dit darm nie misloop nie. Ja, ek was daai tyd nou nie regtig so slim nie. Jy weet mos hoe's tieners, hulle weet mos als. Wel, ek was ook een. Maar ek het baie gou my fout agtergekom. Die dinge wat ek geleer het deur daardie fout, was uiteindelik van onskatbare waarde. En ek moet nou vir julle sê, ek verruil dit vir niks, solank ek dit net nie weer hoef te doen nie. Wat het my gedryf om sulke radikale besluite te neem? Dit was nie 'n soeke na avontuur nie. Dit was nie hormone, of geld, of roem nie. Dit was ook nie 'n mystieke ervaring wat ek nie kon verklaar nie. In die teks wat ons vandag gaan behandel, sal ons ontdek wat dit is wat ons eintlik behoort te dryf. Maar dink so 'n bietjie, wat is dit wat jou motiveer om sekere besluite te neem? Beweeg jy van die een ervaring na die ander? Is jy gedurig op soek na 'n encounter? Daar is al boeke geskryf oor hierdie ekstatiese, selfs bonatuurlike ervarings, power encounters. Wat is dit wat jou dryf? Is dit emosionele ervarings? Weet jy wat jou motivering behoort te wees? Weet jy wat die doel van alles is wat Jesus kom doen het? Vandag gaan jy sien wat hierdie groot doel van God was met alles wat hy kom doen het. Waarom hy ons uitverkies het. Waarom hy ons bestem het om gered te word. Waarom hy bepaal het dat Jesus aarde toe moes kom. Waarom Jesus aan die kruis moes sterf en uiteindelik moes opstaan uit die dood. Alles, maar alles, het een groot doel. As jy gedink het dat jou verlossing die grootste doel was van Jesus se sterwe, dan gaan jy verstom staan om uit te vind dat dit eintlik baie meer as dit was. Nee, my verlossing is nie die spulpunt van alles nie. Daar is selfs 'n groter doel vir Jesus se sterwe aan die kruis. Vandag gaan ons uitkom by die kern van alle teologie. Ons gaan ook antwoorde op ander vrae kry, maar kom ons vra daardie vrae soos ons die teks hanteer. Kom ons lees hom eers een keer heeltemal deur. Ek gaan die 1983 Afrikaanse vertaling lees, maar ons gaan na die ander vertalings ook moet kyk. Ons begin by vers 7. Deur die bloed van sy Seun is ons verlos, en is ons oortredinge vergewe kragtens die ryke genade van God, wat hy in al sy wysheid en insig so oorvloedig aan ons geskenk het. Hy het kragtens sy besluit en voorneme, die geheimenis van sy wil aan ons bekend gemaak, en dit deur Christus tot uitvoering gebring, op die tyd wat hy daarvoor bepaal het. Sy bedoeling was om alles wat in die hemel en alles wat op die aarde is onder een hoof te verenig, naamlik onder Christus. Deur Christus het ons deel geword van die volk van God, soos hy dit vooruit al bestem het. En so het hy hom dit voorgeneem, hy wat alles laat gebeur volgens sy raadsbesluit. Daarom moet ons, die eerstes wat ons hoop op Christus gestel het, die grootheid van God prys. Eerstens, onthou waar pas hierdie verse in.
Ons het 'n beskrywing van God die Vader se werk gekry in vers 4 tot 6. Vers 6 het afgesluit met daarom moet ons God prys. En nou kry ons 'n beskrywing van God die Seun se werk. En dit word in vers 12 ook afgesluit met daarom moet ons God prys. Vers 13 en 14 gaan die werk van God die Heilige Gees beskryf. En dit word ook afgesluit met daarom moet ons God prys. Elkeen van hierdie 3 dele sluit af met die woorde dat ons God moet prys. Die doel van hierdie 3 dele is eerstens om God te prys. Die doel is sy eer. Wanneer ons dan die gedeelte benader, moet ons besef dat ons uiteindelike reaksie op dit wat ons hoor, lofprysing aan God moet wees. Nie 'n kritiese betwyfeling van wat God gedoen en hoekom hy dit gedoen het nie, maar 'n oorweldigende, Here, ek loof U vir wat U gedoen het. So kom ons begin by vers 7. Deur die bloed van sy Seun is ons verlos en is ons oortredinge vergewe, kragtens die ryke genade van God. Hierdie vers beantwoord 3 vrae. Wat het hy gedoen? Hoe het hy dit gedoen? En op grond waarvan het hy dit gedoen? Kom ons kyk eerstens, wat het hy gedoen? Hy het ons verlos en vergewe. Nou die Griekse woord vir verlos is apolutrosis. Apolutrosis kom van die woord lutron af, wat beteken losprys. Deliverance through the payment of a ransom. Die term is gebruik vir die loskoop van 'n slaaf tot vryheid. In Matteus 20 word dit gebruik. Vers 28. Net soos die Seun van die mens nie gekom het om gedien te word nie, maar om te dien en sy lewe te gee as 'n losprys vir hom. Jesus betaal die prys wat nodig is vir ons verlossing. En wat is dit? Hoe het hy dit gedoen? Daar staan, deur die bloed van sy Seun. Nou ek is seker Paulus kon eenvoudig geskryf het deur die dood van sy Seun. Maar hy skryf doelbewus bloed en nie dood nie. Hoekom sy bloed en nie sy dood nie? Kom ons dink gou 'n bietjie. Hoe wil jy eendag doodgaan? Rustig in jou slaap, né? Niemand gee om so te sterf nie, want ons almal moet aan die ene van die tyd te sterwe kom, maar as ons dan nou te sterwe kom, dan sal dit rustig in my slaap sal nogal baie nice wees. Maar dis nie hoe Jesus gesterf het nie. Sy dood was 'n lyding gewees. Hy moes ly vir ons sondes. Om net te sterf is nie om te ly nie. Sy dood aan die kruis het gepaard gegaan met bloed wat lyding impliseer. 'n Lydingsdood. En daarom het die Ou Testament se bloedoffers ook heengewys na Jesus se werk aan die kruis. Die bloed verwys nie net na Jesus se dood nie, maar na sy totale lydensweg. Van sy vernederende geboorte, die verraad en die verwerping wat hy moes beleef, die bloedsweet in Getsemane, die fisiese marteling voor die kruisiging en uiteindelik die lyding aan daardie verskriklike, vernederende, spottende kruis. Dit is die losprys wat hy betaal het om ons te bevry. En daarom kan jy ook vergewe word, want die prys vir jou skuld is reeds betaal. Nou maar op grond waarvan doen hy dit? Uit genade. Kragtens die ryke genade van God. Nie uit verdienste nie. Nie oor iets goeds in jou nie. Nie 'n potensiaal, 'n strewe of 'n wil in jou nie, maar alleen uit sy genade. Maar dan lees ons uit sy ryke genade. En hoe ryk is hierdie genade? En dit bring ons by die volgende vers. Hoe ver strek sy genade? Hy gee nie net genade nie. Hy gee ook dit wat nodig is om sy genade te begryp. En wat is dit? Wysheid en insig. Maar hier loop ons onsself so 'n bietjie vas in 'n vertalingsprobleem. Letterlik staan daar,
wat hy in alle wysheid en insig oorvloedig aan ons geskenk het. Nou dit kan op twee maniere verstaan en vertaal word. Die 1933 vertaling sê wat hy oorvloedig aan ons bewys het in alle wysheid en verstand. Dis baie direk en letterlik vertaal, maar die vraag is in wie se wysheid en insig? Die 1983 vertaling sê wat hy in al sy wysheid en insig so oorvloedig aan ons geskenk het. Die vertalers het hier 'n keuse gemaak en besluit dat dit God se wysheid en insig is. Maar almal stem nie saam daarmee nie. Die 2020 vertaling lees byvoorbeeld wat hy oorvloedig aan ons geskenk het saam met alle wysheid en insig. Die verskil is dat die een impliseer dat dit God se wysheid en insig was, en die ander een bedoel dat dit die mens is vir wie wysheid en insig geskenk is. Nou wie's reg en wie's verkeerd? Dit maak nie regtig saak nie, want dit maak nie regtig 'n verskil aan die hele boodskap van die Bybel nie. Maar volgens die Griekse grammatika kan dit op enige van die twee maniere vertaal word. Die een is dus nie noodwendig verkeerd nie. Dit word dus 'n kwessie van interpretasie. So, hoe gaan ons dit interpreteer? Kom ons dink so 'n bietjie. Is dit nodig om te sê dat God al sy wysheid gebruik het om hierdie besluit te neem? Sal hy nie in elk geval elke besluit in alle wysheid neem nie? En tweedens, die woord insig, phronesis, wat 'n mental action or activity beteken, intellectual or moral insight, of in Engels vertaal prudence. Hierdie tweede woord word nêrens in die Bybel aan God toegeskryf nie. Hoekom sal ons dit dan nou skielik hier wil doen? En omdat hierdie twee woorde met 'n en aan mekaar gekoppel is, moet hulle op dieselfde wyse hanteer word. En daarom verkies ek die vertaling wat lees dat God aan ons die wysheid en insig gegee het. Maar hoekom gee hy dit vir ons? Wat is die doel van wysheid en insig? Die doel is sodat ons kan verstaan, sodat ons kan begryp. In hoofstuk 3 bid Paulus in vers 18, mag julle in staat wees om saam met al die gelowiges te begryp hoe wyd en ver en hoog en diep die liefde van Christus strek. Wat wil God hê dat ons moet verstaan? Hoe groot sy genade is. In vers 7 sê hy ryke, plusos genade. En in vers 8 sê hy oorvloedige, perisseuo genade. Hy gee vir ons al die wysheid en al die insig om die rykdom van sy genade te verstaan. En mense, wanneer ek die grootheid van God se genade begryp, met my verstand, met my intellektuele vermoë, dan gryp dit my aan, dan verander dit my lewe. Op grond waarvan neem 'n mens dan gewaagde besluite? Is dit blinde geloof? Of is dit onbeheerste emosies? Is dit kragtige tekens en wonders? Nee, dis redelike verstand, dis wysheid, dis insig wat God vir my gegee het. Ek het nie wonders en tekens nodig om my te motiveer om vir God te leef en om vir hom te lei nie. Ek het sy gees nodig om my geestesoë oop te maak sodat ek sal verstaan en sodat ek kan insig hê. Ons geloof en ons motiverings is nie irrasioneel nie. Dit is gegrond op die waarheid. Die volgende vers sal dit verder bevestig. Kom ons kyk wat staan daar. Vers 9. Hy het kragtens sy besluit en voorneme die geheimenis van sy wil aan ons bekend gemaak. Wat het hy gedoen? Hy het iets aan ons bekend gemaak. Met ander woorde, dit aan ons geopenbaar sodat ons dit kan ken. Hy het sy besluit en sy voorneme aan ons bekend gemaak. En wat was sy besluit en voorneme? Om die geheimenis van sy wil aan ons bekend te maak. Geheimenis kom van die Griekse woord, mysterion, die misterie van sy wil. Sommige mense sê dit is iets wat nie geken kan word nie. Ons moet dit maar net bloot ervaar.
Maar dit is nie wat dit beteken nie. Dit is ook nie 'n misterie soos in die mystieke godsdienste nie. In die wêreld van die okkulte is daar misterieuse geheime wat net bekend is vir die ingewydes. Hierdie geheime mag nie bekend gemaak word aan ander nie. Dis nie wat met hierdie misterie of geheimenis bedoel word nie. Dit is ook nie onverstaanbaar vir die menslike intellek nie. Nee. Maar is dit verstaanbaar vir almal en vir elke persoon? Nee. Want dan sou dit nie vir God nodig gewees het om dit bekend te maak nie. Dit is net onbegryplik vir die menslike verstand wat onaangeraak is deur die Heilige Gees. God het sy waarheid aan ons openbaar deur die Gees, sodat ons kan weet. En hy kies aan wie hy dit wil bekend maak. Hy kies wie hy wil hê dit moet verstaan. En aan hulle maak hy dit bekend. Ons lees daarvan in Matteus 11 vers 25. Daardie tyd het Jesus gesê, ek prys u, Vader, Here van hemel en aarde, dat u hierdie dinge vir slim en geleerde mense verberg het en dit aan eenvoudiges bekend gemaak het. Ja, Vader, so was dit u genadige bedoeling. My Vader het alles aan my toevertrou en niemand ken die Seun nie, behalwe die Vader, en ook ken niemand die Vader nie, behalwe die Seun, en elkeen aan wie die Seun hom wil bekend maak. Kan enige iemand dit lees en verstaan? Nee. God se genade strek selfs verder as verlossing en vergifnis. Dit strek tot by ons verstand. Hy gee nie net vir ons verlossing nie, en hy vergewe ons nie net nie. Hy stel ons selfs in staat om te verstaan. Wat is die gronde vir sy genade? Weereens, kragtens sy besluit en voorneme. In vers 10 lees ons dat hy sy wil uitvoer. Hy sê vir ons hoe hy dit doen, wanneer hy dit doen, hoekom hy dit doen, en wat sy doel is met alles wat hy doen. So kom ons lees die vers 10. En dit deur Christus tot uitvoering gebring op die tyd wat hy daarvoor bepaal het. Sy bedoeling was om alles wat in die hemel en alles wat op die aarde is onder een hoof te verenig, naamlik onder Christus. Hy het besluit om die misterie van sy wil bekend te maak en dit tot uitvoering te bring. Hierdie uitvoering van sy wil is die Griekse woord oikonomia. Dit beteken die administrasie van 'n huishouding. Dit is soos om 'n begroting op te stel en besluite wat geneem is te gaan uitvoer, te laat realiseer. Wanneer doen hy dit? Letterlik staan daar in die volheid van die tye. In ons vertaling op die regte tyd. Wanneer is hierdie volheid van die tyd? Hoe God dit gedoen het, behoort vir ons 'n aanduiding te gee. Hy het dit deur Christus gedoen. En wanneer het Christus begin om dit te doen? Galasiërs 4 vers 4 gee vir ons 'n antwoord. Maar toe die volheid van die tyd gekom het God sy seun uitgestuur, gebore uit 'n vrou, gebore onder die wet. Christus het begin om God se geheimenis, wat hy bekend gemaak het, uit te voer met sy koms na die aarde. Hy het reeds in die Ou Testament sy voorneme aan ons bekend gemaak deur profeseë wat heenwys na die koms van Jesus en allerlei ander rituele wat heen gewys het. Het almal dit verstaan? Nee. Net diegene aan wie hy die wysheid en die insig gegee het. En toe die Messias kom, het hulle geweet. Dit is Jesus. En dit bring ons by die groot einddoel van alles wat God beplan het en bekend gemaak het. En wat was dit? Sy bedoeling, lees ons, was om alles wat in die hemel en alles wat op die aarde is, onder een hoof te verenig, naamlik onder Christus. God se doel was om alles onder een hoof, onder Christus te verenig. Die woord verenig in Grieks is
anakephalaomai. Dit is 'n saamgestelde woord, met ander woorde 2 woorde wat saamgevoeg is, ana en kephalaomai. Nou, ana beteken weer. Ons moet hierdie vereniging verstaan as iets wat weer verenig word. Wat voorheen verenig was, word nou herenig. Voor die sondeval was daar eenheid. Daar was harmonie tussen mense, diere, hemelwesens, die natuurkragte en alles wat God geskaap het. Die sondeval het hierdie harmonie kom versteur. Daar was vyandskap, chaos, rampe, moord, lyding en swaar kry. Dit was so gewees tussen alles en almal. Dit is nog steeds so. God se doel is nou om al hierdie dinge weer te verenig onder Christus se heerskappy. Hy was voorheen die hoof oor alles. Ons lees daarvan in Kolossense 1 vers 15. Die Seun is die beeld van God wat self nie gesien kan word nie. Die Seun is die eerste, verhewe bo die hele skepping. Sien, hy is die hoof. God het deur hom alles geskep wat in die hemel en op die aarde is. Alles wat gesien kon word en alles wat nie gesien kan word nie. Konings, heersers, al die hemelwesens, hy noem hulle maghebbers, gesagvoerders. Alles is deur hom en vir hom geskep. Voor alles was hy al daar en deur hom bly alles in stand. Christus was die hoof oor alles. Maar die sondeval het vyandskap veroorsaak, chaos. Nou maak God sy bedoeling aan ons bekend. Hy wil die harmonie herstel. Hy wil alles weer onder Christus se heerskappy herenig, soos dit van tevore was. Dit is die groot doel met alles. Dit is groter as net jou verlossing. Maar jou verlossing en vergifnis vorm deel van hierdie groot doel. Die volgende vers bevestig dit, vers 11. Deur Christus het ons deel geword van die volk van God. Maar hier het ons weer 'n waarskynlik verkeerde vertaling, want sommige vertalings is anders. 1933 vertaling sê, in hom in wie ons ook 'n erfdeel ontvang het. Die 2020 vertaling lees, in hom is ons ook as erfgename uitverkies. Waar kom die volkidee dan nou vandaan? In die 1983 vertaling. Die woord vir erfdeel in die Grieks is kleroo en word baie nou verbind met die volk van God in die Ou Testament. God het hulle toegewys as sy volk en vir hulle het hy 'n erfenis voorberei. Hierdie erfenis is die ewige lewe. En om deel te word van die volk van God, is om ook dieselfde erfdeel te ontvang. Om die waarheid te sê, jy kan nie die erfdeel ontvang as jy nie deel van God se volk is nie. En daar's nog 2 plekke in Efesiërs waar erfgename vertaal word met volk van God, vers 13 en ook in hoofstuk 3 vers 6. En ons kom weer by die rede waarom juis ons hierdie erfdeel sal kry. Soos hy dit vooruit al bestem het, so het hy hom dit voorgeneem. En dan kom daar 'n verrykende frase, waarmee Paulus eintlik vir ons leer wie hierdie God is wat ons aanbid. Hy wat alles laat gebeur volgens sy raadsbesluit. As jy wil leer wie God is, dan is hierdie een van die dinge wat jy moet aanvaar. In hierdie frase sien ons 'n demonstrasie van ten minste 3 van God se karaktereienskappe. God is almagtig, God is soewerein, God is aktief in beheer. Hierdie woordjie raad, dit beteken letterlik 'n senaat, of in hedendaagse tel kan ons praat van 'n direksie, of 'n bestuur. Die kerkraad het besluit. Maar God maak nie gebruik van mense, of selfs engele, om sy besluite te neem nie. Hy het nie 'n raad van engele bymekaar geroep nie, hy het sy eie raad of bestuur. Die Vader, die Seun en die Heilige Gees is God se raad. Sy besluite is nie afhanklik van enige ander wese nie. Hy alleen besluit.
en sy besluite is perfek. Maar hy voer ook sy besluite uit, deur alles te laat gebeur, soos hy besluit het. Presies hoe hy hierdie besluite van hom laat gebeur, word nie vir ons verduidelik nie. Dan word eenvoudig van ons verwag om dit te aanvaar. Om te aanvaar dat God dit doen. Die woordjie laat gebeur is energeo, 'n aktiewe bewerking. Hy is dus aktief betrokke in alles wat gebeur. Hy het nie alles net opgewen soos 'n wekker en daai een kant neergesit en loop dit maar van self af nie. Nee. Hy is met energie aktief besig om sy skepping in stand te hou. Een ding weet ons, niks kan in God se pad staan om dit wat hy besluit het in die wiele te ry nie. En 'n tweede ding weet ons, dit geld vir alles in hierdie hele wêreld. Van die kleinste grasie tot die grootste planeet. Hy hou alles aktief in stand, presies soos hy dit vooraf in sy perfekte wil besluit het. Jare terug, toe ek in die weermag was, 1983, Desember 1983, was ons besig met 'n operasie op die grens. Ons moes kleimoormyne plant net oor kan die grens in Angola. So omtrent 150 meter, 50 na 100 meter toe oor die grens. Van ons myne het begin afgaan. Ons het later aan lyke begin opstapel langs ons loopgrawe. En eendag, terwyl ons weer die myne inspekteer, gaan daar 'n myn af. En een van ons ouens is dood. Hannekom is dood. Hannekom wat net nooit naby daardie myne wou kom nie. Hy het geweier om ooit saam te gaan om die myne te gaan inspekteer. Dit moes elke oggend en elke middag gedoen word. En daardie dag besluit hy, vandag wil ek saamgaan. En die persoon wat voorgeloop het, die seksieleier, trap die myn af. En Hannekom is dood. En die seksieleier bekeer niks. Ons word gestuur, ek en nog 2 ander troepe, om na die peloton langsaan toe te gaan, om vir hulle te gaan sê, luister, daar moet nou onttrek word. Al die myne moet uitgehaal word en ons moet terugbeweeg. Maar tussen ons en Angola is daar 'n spierwit pad. Ons het noem dit Oom Willie se pad. Oom Willie se pad was 'n breë, spierwit sandpad. Jy kon hom nie mis nie. Terwyl ons terugstap van daardie ander peloton af, stop ek skielik en voor my is daar 'n draadjie. 'n Pootjiedraad wat gekoppel is aan 'n kleimoormyn. My eerste gedagte is, die terroriste het die myn geontdek, hulle het hom oorgebring na ons kant toe en aan die suidekant van Oom Willie se pad kom plant. Ek het my 2 makkers gestop, vir hulle net saggies gewys, hier, daar is die myn. En ons het stadig terug beweeg in die paadjie. En toe kom ons by Oom Willie se pad uit. Op een of ander manier het ons bo oor daai pad geloop na die noorde kant toe, sonder dat ons dit besef het. Maar een ou sien 'n draadjie raak en sy lewe word gespaar, saam met 2 ander manne. 'n Ander ou sien hom nie raak nie en hy sterf. Persoon sterf, selfs een wat nie daar wou wees nie. Hoe gebeur dit? Terug in die basis kom die persoon wat die myn afgetrap het en die dood van iemand anders ter veroorsaak het, menslik gesproke, na my toe en hy sê vir my, ek gaan nie uitklaar nie. Ek gaan gekrygsraad word, ek is bang. En ek maak my Bybel oop en ek lees, God is in beheer van lewe en dood. En ek besef, hier gee die Here vir my 'n antwoord. Ek, wat pas uit die skool uitkom, wat nou in die weermag is, wat geen teologiese opleiding het nie, word gekonfronteer met God se voorsienigheid. God wat alles bepaal. En ek sê vir hom, moenie worry nie. Dis nie jy wat daardie persoon doodgemaak het nie. God het jou eenvoudig gebruik. Jy sal saam met ons uitklaar. En dis hoe dit gebeur het. Daar was geen krygsraad nie. Hy het saam met ons uitgeklaar. Mense, hierdie waarhede moet jou weer eens vervul met ontzag vir God en met oorweldigende dankbaarheid. Dit het hy gedoen vir my.
Nie net vir my nie, maar selfs om baie meer te bereik as net my verlossing. Vers 12 sê, daarom moet ons, die eerstes wat ons hoop op Christus gestel het, die grootheid van God prys. Paulus se doel met hierdie teologie is nie net om jou te leer wie God is nie, sy doel daarmee is om jou kennis te gee oor God se liefde en sy genade. Sy doel is dat jy sal verstaan hoe ver en groot en wyd die liefde van God strek. Maar sy doel met al hierdie kennis, begrip en insig wat jy kry, is dat jy sal uitbars in lofprysing en aan God die eer sal gee wat hom toekom. Wanneer jy keuses maak in jou lewe, doen jy dit omdat jy weet dat God daarin betrokke is? Vra jy dat hy jou sal lei om die regte keuse te maak? En vertrou jy hom dan om jou nie net te lei in die keuse self nie, maar ook in die uitvoering daarvan? Wanneer dinge skynbaar verkeerd loop, omdat jy 'n spesifieke keuse gemaak het, en dit nadat jy gebid het, sien jy ook sy voorsienigheid daarin raak? Erken jy dat hierdie slegte ervarings ook in God se hand is, en dat hy ook dit gebruik om sy doel in jou lewe te bereik? Verstaan jy regtig wat Jesus gedoen het? As iemand vir jou vra, is jy 'n Christen? Weet jy wat die regte antwoord is? As jy sou antwoord, wel ek probeer daarom om een te wees, dan verstaan jy nog nie die werk van die Seun nie. Jy sien, Jesus het nie gekom om vir ons te vertel wat om te doen om gered te word nie. Hy het gekom om ons te red. Lukas 19 vers 10 sê, die Seun van die mens het immers gekom om te soek en te red wat verlore is. Hy het nie gekom om net iets te sê nie. Hy het gekom om iets te doen. As iemand vir jou vra of jy Christen is, en jy verstaan wat Jesus kom doen het, dan sal jou antwoord wees, ja, deur die genade van God is ek 'n Christen. Hoekom? Want Jesus het gekom om alles te doen wat nodig is, sodat hy my kan verlos en vergewe. My reaksie daarop is 'n begeerte om hom te aanbid, 'n begeerte om hom te prys, en om hom te gehoorsaam. As ek nie hierdie reaksie het nie, dan staan daar 'n groot vraagteken agter my Christenskap. Wat is vandag jou reaksie op die werk wat Jesus aan die kruis gedoen het? Amen.